Ben Viljoen, jy is hier so om die tafel en ek wil vir jou vreeslik welkom sê. Dankie dat jy tyd afgevat het om saam met my te kan kuier. Gaan jy vir ons luisteraars in kort sê, wie is Ben Viljoen asseblief? Ek is Ben Viljoen. Hoe kort wil jy dit? Ek weet Ben Viljoen vang vis, maar is daar enige ander stokperkies? Waar bly jy? Wat doen jy? Ek gaan nou dit ver terug wat ek groot geword in Gauteng. En ek was hier in 1983 rond, ek het in drie riviere hoërskool gematrikuleer en vereniging. Toe begin ek werk, ek is in 1983 Kaap toe verplaas deur my werk en in die tyd wat ek hier is, het daai selfe werk my weer verplaas na Bloemfontein toe en ek het daar vanaf Durban toe getrek. Ek was 13 jaar in Durban, 6 jaar in die Vrystaat en 19 jaar later terug in die Kaap in Bellville. Ek het nou so 3 jaar terug afgetree en ons woon nou in die oomblik in Veldra van die Weskus. Dis 'n pragtige plek, ja, ek is baie gelukkig hierso. Hier's wonderlike mense, baie lekker. Ek het nou die dag seer gekry en so ver ek loop, wil almal net weet hoe gaan dit met die oom nou. Pylstaart het my in my been geslaan, was nogal traumaties gewees vir my. Ek kon nie lag nie, ek dink aan Steve Owen. Ek is net verskriklik bly ek het die geleentheid om nou met jou te praat. En dat jy nou nog nie gaan harp speel het nie. Jammer. Nee, maar dit was vir my te goed. Dis waar ek ook al gaan daarna. Ek dink my vrou het vir een of twee mense gesê, maar die hele dorp lyk my moes het gewees het, wat geweet het. Want sover ek gaan, as iemand, oom, hoe gaan dit nou met oom se been? Jy weet, dis die type mense hier, so dit is rarig, ek voel baie gelukkig en geseend om hier so op te geëindig het. Daai aarde is vir my so eerlik, daai, ja. Dis die ongeskondenheid, dis ook, ek dink dit is 'n goeie plek. Het jy toe nou goed aangesterk? Baie seer aanvanklik, maar ek is heeltemal alright, ek loop, ek het net 'n gaatjie nog daar aan my been, wat nie seer is nie, so dit is maar dit. Ek weet net, daai oomblik was het baie seer, ek het daar by die water gesit en vir my vrou laat weet, ek kom gou huis toe, want sy sê ek moet dokter toe gaan, ek sê ek gaan net gou huis toe kom, ek kom my net skoon maak, voor ek dokter toe gaan, maar so halfpad huis, dog ek nie wat, die dokter is nader. Toe is ek nou daar by hom en toe het hulle my nou verskrikkelijk vinnig aandag gegee en swaan en inspuitings en steke en what have you. En ja, nou is dit, die herinnering is al aan die vervaag. Ben, jy het 3 boeke geskryf. Waar het hierdie skryfscenario begin? En wat ek sou van hou, is jy vir ons luisteraars sê, dat het braarig brood nodig is om te lees. Want dis iets wat ek amper in almal se kele afdruk, en is om water te drink en om te lees. Dis 2 van die mees belangrike goed wat daar is. Ons het vroeër bietjie gesels en jy sê jou skryfwerk het begin as gevolg van 'n liefde vir lees. Ja, ek het baie gelees en toe die, amper wil ek sê, die fantasie begin ek koester om enig self iets te skryf wat ander mense in slag kan lees. En dit is maar waar dit begin het. Ek het begin met kort verhale skryf en met ter tyd het van die kort verhale gepubliseer geraak. Maar toe het ek maar die ding in my dat ek wil 'n roman skryf, 'n boek met my naam op in die winkel. Dit is 'n ydel ding, is 'n ydelheid ding. Ego ding, so dink ek, meer as enigiets anderste. Want ek dink ek het ooit geskryf met die idee om geld te maak nie, en ek weet nie of ek ooit sal geld maak nie. Maar ek het net gedink, het moet dan lekker wees as jy by 'n winkel instap en hier staan jou naam nou op 'n boek op die rak. Alles het ook nou op die uitverkoping rakkie, maar hy moet net nou op die op die rooi tafel, die to-go prijse. So dit is nou maar, dink ek, 'n droom gewees. Het was nou, met al die kere wat my manuskripte afgewys het, het naderhand 'n baie flou droom begin raak. Maar toe die eerste ene kom, toe is ek nou gelukkig. Toe ek, dink ek, een van my grootste drome in die lewe verwesenlik. En nou is die derde ene, die drome het nou kleintjies gekry. Jy het baie kontroversiële temas wat jy oorskryf. Kom ons sê, dis sensitiewe onderwerpe. En dis wat dit so uniek maak. En die feit, jy het laat begin skryf. Jy was nie, weet, bloedjong nie. So jy het die lewenservaring opgebouw tot op 'n plek waar jy kan maklik in iemand anders se skoene
inklim en ek dink jy verstaan karakters baie goed. Ek probeer dit doen as ek skryf. Ek kan byvoorbeeld nie skryf as iemand vir my sit en kyk nie, want hulle gaan dink ek is mal. Ek probeer daai karakter word. En in die sin van dat ek in sy kop ook begin lewe en in sy hart begin lewe en dan die woorde kry wat ek daarby kan sit, jy weet, om dit oor te dra op papier of dan nou ten minste op my rekenaar. Jou karakter praat tog met jou op die einde van die dag en dis hoe hulle aan die lewe kom deur jou pen. Ja. Ek was by 'n skryfskool gewees nou Dani Maree se naam sal jy seker al baie raak gelees het. Hy was een van die aanbieders gewees by die en hy toe die ding kwyt geraak van jy kan nie oor iemand skryf as jy hom nie ken nie. Nou jy kan ook nou nie elke ou ken waaroor jy skryf nie, maar jy kan dalk iemand wat jy ken wat soos daai persoon is, soos die karakter wat jy nou wil skep in die boek en dan kan jy nou beginne aanklank vind en jou karakter beginne inkleer. Jy weet, jy kan dit op enig iets baseer, iemand wat jy in 'n fliek gesien het selfs. Maar die maklikste is as jy werklike ervaring van 'n karakter het, eerstaans 'n ervaring, iemand wat jy geken het, dan raak het net makliker om so 'n persoon in woorde weer te gee. Ben, mag ek vra, wat se werk het jy gedoen voordat jy afgetree het? Ek was 'n projekbestuurder by 'n finansiële maatskappy. Ek het te doen gehad met, jy weet, die voorsiening van kantore en inrigting van kantore en die soort vir 'n groot versekeringsmaatskappy. So ja, ek het regtig niks te doen gehad met my liefdes in die lewe nie. Ek praat nou nie noodwendig net van my vrou nie, kinders nie. Ek praat van die visvang, ek is passionate visvang en ek skryf en ek skilder en ja, die tipe van goed hou my nou maar uit die kwaadheid. Jy is vreeslik beskeie, Ben, want jy het met Balade vir Nkunzi ek klomp pryse losgeslaan. Daai boek het regtig goeie ontvangs gehad by mense. Hy het nou op 'n swak tyd uitgekom. Ek dink jy weet as ou nou kyk na bekendstelling. Hy is bekend gestel soos op die 15de Maart in 2020 en die 26ste Maart is hierdie groot grendeltyd ingestel. En vir 3 maande mag jy nie 'n boek gekoop het nie. Nou, ek meen vir 'n nuwe boek om uit te kom, in 3 maande kom al baie nuwer boeke uit en hulle is die ouens wat nou maar teen die tyd wat die goed verby is, op die rakke gaan en gekoop word en so aan. So, hy het dit 'n bietjie sleg getref daar, maar die boek self is uitstekend ontvang. Al die terugvoer wat ek glo nie, ek het een greintjie negatiewe terugvoer oor Nkunzi gesien nie. Jou eerste boek is onbekend en ek dink amper, dit is reeds omdat jy so beskeie mens is. Jy aanvaar dit en ek waardeer dit van jou. Wil jy net vir ons luisteraars vertel, waaroor het jou eerste boek gegaan nie? Ja, dit is 'n boek oor politieke geweld. Is 'n story wat begin met 'n paar karakters wat nou, jy weet, hulle laaste grensdiens kan doen. En een van hulle, die hoofkarakter van die boek was nou 'n bietjie van 'n killer gewees. Hy was 'n goeie soldaat en hy was bekend as 'n goeie soldaat. En in die eerste derde van die boek gaan nou oor insidente tydens 'n grenskamp, 'n bietjie meer aksie as wat meeste mense sou sien as wat daar gaan of wat hulle nou daar bevind het. Maar daarvan af was hulle toe nou terug en die oorlog is verby en die nuwe Suid-Afrika het aangebreek. En toe was daar in Suid-Afrika en spesifiek in KwaZulu-Natal 'n klomp faksies wat mekaar taamlik left, right en center beginne uitmoor en ondermyn het. Wat baie van dit was toegeskryf aan 'n sogenaamde derde mag. Nou dit het nou die stof verskaf vir hierdie boek dat hierdie karakter wat nou 'n goeie soldaat was en soan word gewerf deur mense van hierdie fiktiewe derde mag om hulle aktiwiteite nou voort te sit en weet hom besig te hou met die uitwis van die vyand wat nou enige kant van die draad kon wees. Die derde mag het nou nie 'n kant gekies nie. Hy het situasies afgespeel teen mekaar. En dan in die boek iewers word hierdie mag dan nou onthul
alles wat nou daarmee gepaard gaan, is een baie bloederige boek. bloederige story liever. Hopelijk is die boek nie bloederig nie, maar die story is beslist. Ons het maar steeds daar die faksiemoorde wat tans plaasvind, en nogal vooral in KwaZulu-Natal, rondom politieke setels. Ja, dit is maar, denk ek, die soort van thema wat hierdie, jy weet dat daar mense geteken word om uit te wis, en dit is dan nou eindelijk waar hierdie verhaal dan nou gaan. Nou, alles fiktief en so, maar hy het goeie recensies en goed ook gekry, en hy het redelijk goed verkoop, denk ek. Ek denk as jy vandag Google, sal jy nog steeds die recensies daar sien, en die geskiedenis van die boek is op Google, as ek nou en dan nostalgies raak, en kyk ek maar terug, net om te sien of hy nie verdwijn het nie, maar hy is nog daar. Dit is nou een ding wat gebeur, die karakters in die boek wat jy skryf, hulle bly jou maar half achtervolg, of spook by jou, ek weet nie wat in een van die twee stellings is vir jou meer waar nie. Hulle achtervolg my. Ben, maar jy het nou, so pas het jou derde boek die lig gesien met die naam van die Vloek van Levitikus, en jy is nie bang om omstrede onderwerpe uit te lig nie. Was jy nog altyd so gewees, of waar het jou, ek wil amper sê jy rebelleer half teen die norm? Ja, ek weet nie waar het vandaan kom nie, maar dit is nogal iets waarna ek my amper skuldig maak, kan ek sê, in die sin van ek het in my werkslewe ook ervaar. Ek is baie keer aangepraat omdat ek rebels is, nie goed doen wat ek meen glo nie, en die soort van ding. Maar ek dink nie, ek skryf noodwendig oor, jy weet, omstrede onderwerpe, omdat het my plan nie, in die sin van, dat ek gaan sit en ek dink ek wil iets skryf, wat nie afgaan by die breë publiek of die soort van ding nie. Die waarheid oor beide Nkunzi en die Vloek van Levitikus, is dat groot dele van die gebeure in beide van die boeke, is soort van eerstehandse ervaring, dis mense wat ek self geken het, wat betrok wie se levensverhale my so aangegryp het, dat ek gedink het, dis nie die norm nie, dit is iets anders, dis iets wat 'n mens wil vertel, dat, jy weet daar, en ek is seker, dat is ook nie die enigste mense met wie hierdie goed gebeur nie, dit is beslis nie, maar dat een mens nie altyd sien, jy weet, jy kan nie net een boek optel en lees daar oor nie. Ek sê dat en voor dit ook het daar nogal een hele paar boeke verskyn met dieselfde themas, die themas van huisgeweld, die themas van vooroordeel en discriminatie en die soort van ding. En dit is nou maar dit is mense, dink jy, is soms soort van dapper om so iets te skryf. Ek onthou dat die uitgewer het een van my boeke teruggestuur en gesê, jy skryf goed, maar skryf krimie spanning. Jy weet, Dion Meyer type goeders, en dis net nie my ding nie. Ek dink jy kan nogal opstaan vir die ander dag, vir die ouwe stem gee wat in die breë gemeenskap dalk nie een stem het nie. Nee, verseker, ek het 'n sagte plek vir die ander dag. As tye in my lewe wat ek self die ander dag as ek was, ek weet hoe dit voel om daar te wees, jy weet, en ek het groot empatie en sympatie en al die patie wat jy nodig het vir mense wat sogenaamd anders. Ja. Of dan nou een of ander gebrek ly, finansieel, geestelik, gestremd, teen enige ja, iets. Daaroor kan ek eerste aanskryf. Ek sê help hoor. Ek sal jou help, maar gelukkig kom een mens dan achter dat dit 'n bysaak is, en dat opstaan en functioneer is eintlik iets wat self vir homself sorg. Ben, vraag, glo daar seker nog 'n paar boeke wat vir ons wag. Jy het vir 'n ruk lang die sosiale media gevas. Jy het besluit, jy wil, jy is nie lus daarvoor nie. Ek wil jy moet
bietjie met ons gesels oor dit. Hoe lank het jy dit gedoen en wat het aanleiding gegee daartoe? Man, dis eintlik iets baie belagliks. Ek is op die beste van tye nie lief vir die sosiale media nie. Ek dink, alhoewel het so onlosmakelijk deel van ons leven geword het, dat ons rarig seker nie meer vir onszelf een leven daar sonder kan voorstel nie, hou ek nie van sosiale media nie. Ek hou nie van praat nie. Ja, my vrou sal jou kan sê, as ek opstaan in die ochend, dan begin ek hier so rondwil, sy kan enig iets, en sy moet net nie met my praat nie. Sy kan nou praat, maar ek wil nie praat in die ochende nie, as ek wakker word nie. Ek hou nie van praat nie, en het voel vir my, of die sociale media vereis jy moet praat, en daar is geen rede hoekom jy daar moet wees, as jy nie iets het om te sê nie. Maar wat nou gebeur het, dat ek my heeltemal vir jaar en een half onttrek het van die Facebook en so, is omdat iemand op een dag vir my gesê het, jou rekening is gehack. Doeg ek, ach weet jy, ek is teesinnig in hierdie goed in, en nou stop ek sommer maar net heeltemal. Maar ek het nou weer intussen besluit, ek is terug daarop, gehack of nie gehack nie. Ek probeer nie goed verkondig wat ek nie by kan staan nie, maar het is uiteraard nou nie die doel van een hacker nie. Hy sê goed namens jou wat jy nooit gesê het nie, dan word mense vir jou kwaad daarover, maar ek nou maar besluit dat wat en vreemd genoeg is het nou vir een oomblik weer een half lekkere ervaring om terug te wees en te kyk, al jou vriende is nog daar, die vriende, daar is ons nou baie vriende wat ook sê, hierdie een sanger, ander hoe niemand, ja, vaar vriends op my rekenaar, so, maar die werklike vriende wat ek het, die kennis, wat ek ken, die mense en so, ek kom nou weer een slag achter wat in hulle levens aangaan, en hulle in myne. In jou leeftijd het jy aldeer soveel dinge gegaan, en baie veranderinge beleef. Ja, ek dink wat my meer pla van die sociale media is enig iets anders, is dat elke ou het nou een stem, jy weet die ou wat gal braak. Ek kyk nou na die kwesties rondom inenting of nie. Jy weet, elke ou is nou skielik een expert, want hy het dit op YouTube gelees, en daai ene weet meer as jy, want hy het dit op Facebook gesien. En niemand sê, die wetenskaplike is reg nie, jy weet. En dat jy weet, in mense wat, ek meen die Facebook, jy ken nie een vriend wat jy aanneem, wat jy weet, het vraag my jou vriend te wees nie. Jy ken nie die persoon nie, en dan kom jy achter as een galbraker van die eerste water. En ja, jy mag voel soos jy voel. Maar ek sê altyd, jy weet, jy kry waarvoor jy stem. Mense moet ophou kla oor jy nou so verontreg word in die nuwe Suid-Afrika en die soort van ding. Dit is, ons het besluit om te stem, jy weet. Ons het besluit om allemaal stemreg te gee en dis reg. Jy moet nie nou klaar nie, jy het gekry waarvoor jy gestem het. Jy weet hierdie ouwens wat in die grensoorlog gewees het, hierdie, hulle wil nou opstaan en hulle wil gaan beklei en ek dink hulle kan nie meer van die bank afkom nie. Die meeste van hulle is my ouderdom, die wat nie dood is nie, is so verrematiek, dat hy sal nie meer een geweer kan optel en gaan oorlog maak, jy weet, is so belaglik. En dan hoor jy die hele tyd, jy weet, hierdie retoriek, en het maak my eintlik gatvol, het maak my siek. Jy gee nie om, as ons luisteraars hier in die Overberg, bietjie gaan rondsniffel en kyk waarmee jy doenig is nie. Het jy een liefde vir diere? Ja, ek het een baie groot liefde vir die, ek nie baie diere nie. Ek het een diertjie, ek het nou een hond, ek het vir my vrou gesê, asjeblief, as ons nou aftree, ons het nie vir baie jare nie een hond gehad nie, want ons het ooral geblei in plekke waar diere nie welkom was. Maar ons was ywerige buitelug en wildtuine en parke en goed besoekers. Omdat ek is lief vir diere, daar waar hulle hoort. Maar ons het nou een hondjie, en ek het altyd vir haar gesê, luister, as ons aftree die dag, moet ons net nie een hond kry nie. Want in die jare voordat, as ons saam met iemand iewers wil heen gaan, dan sê die ou hondjie. En as jy iets wil gaan doen, dan sê die ou hondjie. En toe sê ek van enig, ek is al so gatvol van hondjie stories. Ons moet toch nooit een hondjie kry nie. Toe gebeur dan nou iets, ons dochter het
jokies, en nou het een kleinkie, die twee kies het een kleinkie, en die ma het nie, skielik nie melk nie, sy het probleme gehad met die geboorte, en hier bring weer die hond vir my, oops, jy is nou die enigste ene wat die tyd het, omdat jy afgetreed, om hierdie dingetjie elke dag melk met die botel te gee. En nou is ons onafskeidbaar, ek gaan nergens waar die hond nie kan gaan nie, so, nou jy mens, hondie. Ook was wat openbaar verkondig. Ben, hoeveel kinders het jy? Of julle? Ons het 4 kinders. Ons het 2 dogters en 2 seuns. Hulle is allemaal groot. My een seun kuier nou, die jongste kuier hier by my op die oomblik. Hy is daar in Midrand. Hy is 'n helikoptervlieënier. Ons sien hom min. Al ons sien hulle allemaal min, behalwe die enetjie wat in Belwel bly, dis ons dogter daar. Sy is 'n finansiële bestuurder by 'n plek. En dan het ek 'n seun wat in Parys bly in die Vrystaat, hy is 'n professionele fotograaf. En ek het 'n dogter wat oor see woon, sy het nou al in Australië gewoon, en sy was in Engeland, en hulle is op die oomblik in Portugal. Sy is 'n ingenieur, en haar man is 'n ruimtewetenskaplike, so hulle travel die wêreld vol agter projekte aan. Ben, het jy 'n lewensfilosofie waar volgens jy lewe? Ja, ek dink is 'n eenvoudige een, en dit is nie 'n unieke een nie. Myne is leef en laat leef. Dit is vir my mooie woorde, as jy diep daaroor dink, dan as jy wil gaan sit en dink, mense hoor dit so baie, dat jy nie eintlik gaan sit en dink daaroor nie, het klink soos 'n klisjé. Maar dit is vir my 'n filosofie van my lewe, is leef en laat leef.